U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Goeiemôre, 'n hartlike goeiemôre op hierdie wonderlike Woensdagoggend, die 3de Junie. Jy is ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estelle Rousseau. Vanoggend het ek 'n baie spesiale aankondiging. Julle onthou vir Herman Du Plessis, né? Nee? In die ou tert stories, né? Nee? Hoe Cher tert geword het, as ook die korreltjies suiker in die koffie stories wat ek vir julle gelees het. Inteendeel, ek het 'n hele audioboek opgeneem van korreltjies suiker in die koffie. Nou, dit was een van die 6 boeke wat Herman destyds toe al op sy kerfstok gehad het. Nou, Herman het my vanoggend meegedeel sy nuutste boek, Toevalspoor, is bekend gestel en vrygestel. Dis wat ek nou eintlik moet sê, vrygestel. Nou kyk, hierdie is nou regtig waar, soos ek sê, die kroon van sy kroon is, soos ek vanoggend vir hom los, is sy 7de boek. En dit is 'n roman geskryf deur Herman Du Plessis. Die prentjie voorop, kan julle sien, daardie rooi fietsie, is ietsie wat ek my verbeel ek het al dalk vir julle voorgelees. Dit is net so vinnig, gaan dit oor 'n seentjie wat saam met sy ouers met vakansie is by die see, maar is een droewige vakansie vir 'n kind, want dit reën en reën en reën en hy kan nie see toe nie. So ma probeer alles in die vakansiewoonstelletjie waar hulle is om die kinders besig te hou. Sy bak laat die rook trek. So is daar een van haar bestanddele op. Ek kan nie onthou wat dit was nie, maar so wil sy weet of pa nie net gou vir haar wil gaan nie, maar die klein man sê nee, hy wil net uitkom. En hy's uit met sy speelding wat hy het, die rooi fietsie wat hy in 'n gelukspakkie gekry het. 'n Reënjassie en al gaan kry gou-gou ma se bestanddele en terug in die reën in, kom hy in by die woonstel en na hy die melk of wat ook al hy gekoop het gee, kom hy agter, maar sy rooi fietsie is nie by hom nie. Smeek en soebat hy vir ma, asseblief kan hy nie teruggaan op die paadjie en kyk, hierdie fiets het seker net geval en as hy nou gaan, kan hy dit dalk nog kry. Ten einde laaste gee sy toe nou in en die mannetjie is uit. Maar terselfde tyd het daar ook 'n bruin seentjie ook moes kafee toe gaan vir sy mamma. Of van daar af loop, die ouetjie het dit maar nie so breed nie, en in die driffie in waar die water so opdam, gewaar hy ietsie roois in. En hy tel dit op en hy kan sy geluk nie glo dat hy hierdie rooi fietsie, joh, wie sou dit nou weggooi of hulle het dit seker al vergeet. En terwyl hy die fietsie bewonder, kom die jonge man daar van die bokant af en gewaar hy die bruin seentjie met sy fietsie in die hande. Draf hy toe nou af, gryp die fiets uit die kind se hand uit en sê vir hom, dis myne, jy kan dit nie net vat nie, jy kan dit nie net goed te vat nie. En dan, van daar af, het die storie 'n ander nadraai. En om dit te kan weet, moet julle nou maar die boek aankoop, of wat sê ek, Herman, as jy luister. En dit is 'n boek en hierdie is net 'n stukkie van die hele roman. Herman het intussen 'n bietjie opknappingswerk van sy reeds wonderlike skryfstyl gaan doen en hierdie is regtig waar die room van sy boeke. So as julle dit wil hê, die boek is slegs R349, die hardeband, en ek sal Herman se e-posadres hier opsit vir enige bestellings, waar julle dit direk by hom kan bestel. Hierdie boek kan natuurlik heerlik opgeëet word, nee. Met so 'n lekker koppie koffie in die hand, veral nou in die wintertyd is hierdie mos nou die perfekte ietsie om te hê. Daar in 'n sonhoekie ergenste. So, moenie dat daar gras onder julle voete groei nie. Kom kry hierdie boek by Herman Du Plessis en soos ek sê, op die skerm sit ek sommer nou vir julle die e-posadres. Daar sy. Daar het julle dit nou. Dan kan julle die boek nou sommer direk by hom bestel. Nou ja, dis die 3de Junie vandag en dit is vandag presies 2 maande gelede wat ek en Johan Stella Street Cafe oopgemaak het hier op Parys in die Vrystaat. So as jy in die omgewing is, moet nie vir jou skaars hou nie. Kom geniet daardie lekker koppie koffie by Stella Street Cafe en jy kan kies tussen filterkoffie, En cappuccino's, lattes, americanos, wat ook al jy wil, of sommer net 'n doodgewone lekker koppie koffie. Daar is ook warm sjokolade en daar is rooibos tee en gewone tee vir die ouens wat nou ja, julle het geen verskoning, julle moet kom. Saam met dit is daar natuurlik lekker vars lemoenstroopkoek. En dit gaan heerlik saam met so 'n koppie koffie, veral as daar so knoets room bo op daai koek is, nê. Daar's ook brownies wat met 'n lekker sjokoladesousie bedek word en dan kry jy ook natuurlik 'n roomroos op, sommer net vir die lekkerte, want room maak alles beter. En ja, en dan ons heerlike ontbyte. Daar is om van te kies en te keer. Groot reuse ontbyte vir die ouens wat baie honger is en 'n kleiner ontbyte wat ook heerlik is. Nou ja, toe. Ek hoop ek sien vir julle daar. Kom kuier gerus vir ons. Ons is oop van Dinsdae tot Sondag. Dinsdae tot Saterdag is dit van 9 uur tot 4 uur in die middag en dan Sondag is ons oop van 9 uur tot 3 uur. Kyk gerus op julle Facebook vir Stella Street Cafe. Ons maak ook heerlike aandetes vir die ouens wat hier in die Parys omgewing is. En Sondag het ons nou besluit, hou ons nou 'n lekker Sondagete. En hierdie Sondag is dit heerlike skaapskenkel met 'n lekker romerige mashed potatoes, bone en wortels. Kom kuier gerus, daar sal altyd 'n soetigheidjie ook wees. Nou ja, dit is nou my reklame vir die dag, nie? Vir my, vir Herman se boek en vir Stella Street Cafe. Be blessed and always, always be that blessing too. Mooi loop.